Ons gaan vandag 'n creamy tomato basil pasta kook, 'n hond uit 'n bos uit. Ek gaan nou eers vir my 'n lekker wyntjie ingooi. Dit is Simonsvlei se Pinotage Rosé. Ons gaan nou kyk of ons die eie bietjie kan panbraai. Ek hoor dit toe praat hy. My ouma het altyd gesê, "Natalie, garlic laat jou asem dalk bietjie stink of ruik, maar dit bring jou menswees uit." Ons tomaties is nou lekker opgesny. Nou gaan ons vir hulle ook braai en bietjie toelaat dat hulle kan simmer. Hy het 'n klomp lemme. Allemagtig, hy sal vir jou so bang maak, dis kerkie. En hulle sê dis 'n kruiske. Hierdie ding van my is so in die pad, weet jy vrou, dat ek hom net ernstig neersit. En ons vat nou hierdie lieflike basiliekruitjie wat ons saam met die russietjies, nie die russe nie, die russietjies. Maar hulle praat van 'n swaar room. Ek verstaan nie, want hierdie botteltjie is glad nie vir my swaar nie. Ons gaan sommer die hele botteltjie ingooi. Dis amper asof hy hom bedek met 'n pragtige wit kombersie. 'n Ouma het altyd gesê, "Natalie, dit is so belangrik dat jy sekere goed in die lewe moet hê wat jou ook volmaak." En as ek met 'n parmesaankasie werk, is dit alwaaraan ek kan dink. Nou moet jy vir hom roer. Jy moet vir hom draai dat hy nie klonte maak nie. As hy net te pragtig en net om vir hom so 'n bietjie kleur by te gee. Mense, hy is nou klaar en pragtig reg om op te dis vir jou mense vir wie jy lief is en ook vir wie jy nie lief is nie, maar vir hulle sit jy net ekstra van hierdie peperchillietjies in, want hy brand 'n hond uit die bos uit. Die Pinotage Rosé, jy sal proe sy vrugtigheid en sy flamboyantheid bring die smaak van al die geure hier binnekant uit en dit is 'n lieflike wyntjie om saam met dit te drink. Gesondheid.